Goeiedag. Baie welkom bij nog een aanbieding van die program Padlangs. En ek is bezig om te gesels oor die hoofstukke allemaal in een rij van 1 tot 30 uit die boek wat geskryf is deur Andrew Murray in die school van gebed. En eindelijk sê hy op een plek, die titel moet eindelijk wees Met Christus, met Jezus, as ons leermeester in die school van gebed. Want wie kan ons leer van gebed, soos wat Jezus kan? Nou, dit wat ek in hierdie vierde gesprek met jou wil bespreek, is die modelgebed. Maar ek wil net eerst bid, ek wil net eerst vra, Vader, baie dankie. Wow. Dankie dat u toegelaat het. Dat Andrew Murray hierdie boek geskryf het meer as 'n eeuw gelede. Dankie, Vader, dat dit steeds vir ons beskikbaar is. En dankie dat ons so kan ervaar dat het u waarhede is wat hierin opgeteken is. Want dit kan nie oud word nie, dit kan nie verander nie, dit kan nie weggaan nie. Dankie Vader, dat u Andrew Murray so geseën het met die verstaan van al die goed wat hy in die boek opgeteken het. Vader, en ek wil nou bid, as ek vandag gesels in hierdie programaanbieding oor die modelgebed. Yeshua, kom u asseblief self en kom doen dit deur my. Mag alles wat menslik is nou sommer net verdwyn, saam met die luggie wat hier trek, en dat ons weet, dit is u. Dit is u wat self hierdie woorde aan ons bekend maak. Ons ontvang dit graag. In die naam van Jezus bid ek dit, Vader. Amen. Nou ja, die modelgebed. Weet jy, Marie skryf terecht, dat elke goeie onderwijzer weet, jy kan nie net vir jou leerlinge, leerders, 'n klomp feite aframmel nie. Hulle gaan nie snap nie, nie totdat 'n mens 'n praktiese voorbeeld gebruik nie, om op een of ander manier iets te verduidelik, met 'n skets, met 'n beweging, met 'n uitleg, met wat ook al. En hier kom ons meester, Jezus wat die Christus is, en hy kom leer ons die modelgebed deur die werklike woorde vir ons te kom gee. En weet jy, ek wil hier lees wat het Marie geskryf, hy sê, in die woorde het ons 'n vorm van gebed, waarin al die volheid en frisheid van die ewige lewe gevind kan word. Dit is so eenvoudig, dat 'n kind dit kan opsie, en toch so ryk, so goddelik ryk, dat dit alles saamvat, wat ons Vader God ons kan gee. Dit is 'n vorm van gebed, wat dien as die model en inspirasie vir alle ander gebede. En wat ons nogtans altyd weer laat besef, dat dit die diepste uiting van siele voor ons Vader is. Is dit nie waar nie? Dit is so eenvoudig. En toch raak dit alles. En weet jy, sekerlik die grootste verrassing wat daartoe is, is dat Yeshua kom en hy leer ons om te bid in die naam van die Vader, dat ons hom Vader sal noem. En dan verduidelik Andrew Murray iets wat ek self nooit oorweeg het nie. Hoor 'n bietjie, besef jy, in die hele ganse Ou Testament het niemand ooit dit gewaag om die almagtige Skepper God aan te spreek as Vader nie. Niemand het ooit gedoen nie. En hier kom Jesus, Yeshua, en hy is die Seun van God. So hy kom as die Seun van die Vader, wat van altyd af
in een seun-vader verhouding met die vader staan. Daarom moet ons ons anders leer. En weet die volgende ontzaglijke groot ding wat gebeur. Hy sê vir ons, Jesus, as die seun van God, het gekom om aan ons bekend te maak dat hierdie groot en heilige God, die almachtige, ook ons vader is. En weet jy, denk daaroor, dat in hierdie stelling word die hele crux van die verlossing in Jesus Christus aan ons bekend gemaak. Want weet jy, ons is soos die eerste Adam, is ons gebore met ons rug na die boom van die lewe toe. Onthou, toe Adam, man, gekies het om te eet van die vrug van die kennis van goed en kwaad, moes hy sy rug op die boom van die lewe draai. En almal wat gebore is daarna, is uit hom gebore, almal met die rug na die boom van die lewe en gereed om te ontvang van die boom van die kennis van goed en kwaad. Dit is soos het is. En om kind van God genoem te kan word, het ons nodig om verlos te word van die sonde. En dit is waarvoor Jesus gekom het. Jesus se kruisdood het ons kom verlos van die vloek van die sonde. En omdat hy dit vir ons kom doen het, kan ons hemelse Vader, Vader noem. Wat 'n wonderlike openbaring. Met ander woorde, toe Jesus vir ons kom leer het om te sê, onse Vader wat in die hemel is, het hy daarmee vir ons kom sê, weet jy wat, kom uit die ou bedeling uit. Jy hoort nie daar nie. Want my kruisdood maak jou vry van die wet en die vloek van sonde. Jy kan nou inkom in die teenwoordigheid van die Vader, as jy in my glo. As jy glo in my verlossingswerk, is dit wat joune word. Ag wow, is dit nie amazing nie? En dat, eintlik is dit baie groot om te dink daaraan, dat toe Jesus dit geleer het vir die mense, daar teen die hange van die berge rondom die meer van Galilea, hy het vir hulle geleer, nou weet jy wat, vir hulle was dit toe nog nie 'n werklikheid nie, dit was 'n belofte, want eers moes hy sterf aan die kruis, en dan elkeen wat dan sou glo, sou kon inkom in die bedeling van kind van God genoem te word. So toe hy die mense so geleer bid het, was dit net 'n belofte, maar vir my en jou is dit 'n werklikheid. O Vader, help ons dat ons nie sal mors hiermee nie. Dankie dat ons U Vader mag noem, omdat ons glo in die verlossing wat ons Messias vir ons gebring het aan die kruis. Dankie dat ons nie meer hoef te leef onder die vloek van sonde en alles wat het meebring nie. Dankie dat die verlossing van Jesus Christus aan die kruis ons vry maak. En daarom mag ons U Vader noem. Vader, help ons om werklik te verstaan wat dit vir my beteken, dat ek U Vader mag noem. Ek vra dit in die naam van Yeshua. Weet jy, hierdie woorde is werklik die sleutel, onse Vader wat in die hemel is, dit is die sleutel van die gebed wat Jesus ons wil leer bid. Andrew Murray skryf dat het 'n leeftyd neem om hierdie woorde te bestudeer en dan 'n ewigheid om dit te kan verstaan. Is dit nie 'n wonderlike gedagte nie? Dat ons nooit kan dink, dis maar net 'n paar woorde. Nee, kom ons kyk daarna met die begeerte om werklik te verstaan
wat dit vir my beteken. En om dit te onderzoek, tot ek vrede het, dat ek op pad is om dit te verstaan. Weet jy, Mary skryf verder, en ek wil het graag lees, want ek wil niks daarvan mis nie. Hy sê, die kennis van die vaderliefde van God is die eerste en eenvoudigste. Die kennis van die vaderliefde van God is die eerste en eenvoudigste, maar ook die laaste en verhevendste les van die skool van gebed. Die kennis van die vaderliefde. Stop gauw oomlik daar. Voel jy ook betekers, jy staan in die morgen op en alles voel verkeerd. En jy dink allemaal is kwaad vir jou. En jy verwag allemaal gaan raas. Is dit vir jou bekend? Ek noem sommer net een voorbeeld. Weet jy, as ons so voel, dan het ons uitgeskuif onder die vaderliefde. Ons moet die vaderliefde verstaan, zodat ons juist daarin veilig kan wees en gedei, dat ons kan ontdek hoeveel daar nog is, wat ons niks van weet nie. Dit wil hy vir ons gee. Hy sê, gebed begin met een persoonlijke verhouding met die levende God. Gebed begin met een persoonlijke verhouding met die levende God. En met die persoonlijke bewuste gemeenskap van liefde met hierdie God self. Gemeenskap van liefde. Is dit wat ek en jy ervaar in ons verhouding met hom? Dit is die kennis van Godse vaderlikheid deur Heilige Gees aan ons geopenbaar. Die kennis van sy vaderlikheid wat deur Heilige Gees aan ons geopenbaar word. Hoekom? Sodat die kracht van gebed sal wortel skiet in elke gebed wat ons bid. As ons hierdie dinge nie verstaan nie, is dan die kracht in ons gebed nie. Wow, jy het al baie keer gedink, Here, ek weet nie meer hoe om te bid nie, want ek bid en ek bid en ek staan al so lang op hierdie beloftes en ek vas en ek, wanneer gaan het gebeur? Dalk moet ons teruggaan na die begin toe. Na hierdie, ek wil het weer lees, persoonlijke verhouding met die levende God. Persoonlijke bewuste gemeenskap van liefde met hierdie God. En kennis van sy vaderlikheid. Wow, kyk wat gebeur hier om my. Hier stoot 'n windjie en hierdie wit stinkhout gooi net blare af. Dis asof iets in die natuur net hier wil saamstem en sê, dit is wat oor het gaan. Mag ek en jy dit snap en weet, dit is wat ons Vader werkelijk waar ook vir ons wil gee, om werkelijk ons eie te maak. Wie, ons dien een Vader van oneindige liefde. Hy het geduld, hy het teerheid met ons. Hy wil luister en hy wil ons help. Hy wil. Die oomblik, wanneer ons hom met begrip so aanspreek, ons Vader, is ons waarlik achter die gordijn van die verborgenheid, is ons in sy teenwoordigheid. Ach, wil ek jy nie ook daar wees nie, dis my begeerte. Dis werkelijk my begeerte. Mag ons hom vra om dit vir ons oop te breek, sodat ons daarin kan uitkom. Dan kom Mary, en hy kom met 'n paar dinge. Hy sê in die eerste plek, laat u naam geheilig word. Dan praat hy van, laat u koninkryk kom, en dan, laat u wil geskied. Maar kom ons begin voor. Laat u naam geheilig word. Eers skryf Mary in die algemeen, oor die gedachte van laat u naam geheilig word, en hy maak 'n ontsettende belangrike punt. Weet jy dat wanneer ons toetree tot die Vader om met hom in gesprek te tree, dat ons nie onmiddellik sal kom met ons eie wasgoedlys of inkopelys of watter lys ons ook al vandag vir hom wil gee nie, my behoeftes en hoe dit met my gaan en hierdie een het my seer gemaak en daai een het my te nagekom, glad nie, juist nie.
maar dat ons in ware aanbidding sal kom. En in die eerste plek sal opkyk na hom toe. En oor hom sal bid, dat hy geëer sal word, erken sal word, vir wie hy is, as die Heilige. Weet jy, dit is verskriklik belangrik, dat ons sal verstaan, denk een bykie, Marie gebruik die voorbeeld van een klein kindjie, wat leer om te bid, en wat vraag vir sy eie dinge, maar baie gauw begin vraag vir sy boetie en sissie ook. En dan sê hy, op die manier moet ons verstaan, dat daar twee hooftypes gebede is. Die een is persoonlijke gebed, en die ander een is voorbidding. En weet jy, as ons altyd eerste, of dalk net, kom met persoonlijke gebed, het ons nog nie aanbidding verstaan nie. En mis ons juis uit op die wonder van een persoonlijke verhouding met een hemelse Vader. En om eerstens te dink oor wie hy is, hoe hy is. Weet jy, daar is een kostbare vers in Esegiel. Ek het hom hier aangehaal. Esegiel 36 vers 23, hoor bietjie hoe lees dit. En ek sal my grote naam heilig, wat onder die nasies ontheilig is, wat julle onder hulle ontheilig het, en die nasies sal weet, dat ek die Here is, spreek die Here, Here, as ek my in julle, voor hulle oë, as die Heilige, laat ken. Kom ons dink gou vir 'n oomblik in ons eie land. Wat gaan as in Suid-Afrika aan? Vaderland, my skrik eintlik om die koerant oop te maak in die môres. Ja, ek lees nog koerant, ek hou daarvan. Maar al die dinge wat, al die bedrog, al die geldstelery, daar is haas geen departement van ons regering wat nie skuldig is nie. Kan jy sien dat dit alles die naam van die Almagtige ontheilig? Wees een mens, as een mens, ek wil nie nog baie goeders opnoem nie, ek kan, maar jy kan jou eie goeders gaan uitdink. Dink net hoeveel dinge is daar wat om ons net nie gebeur soos wat die voorskrif in die woord dit vir ons gee nie. Wat is dit? Mense wat die keuses maak, kies om sy naam te ontheilig. Stel jou daarteenoor voor, dat 'n hele gemeenskap hom ken, hom wil ken, en alles ingooi, om deel te wees van die aanbidding van hierdie almagtige, tot alles in staat, regverdige, liefdevolle Vader. Ons lewe gaan anders lyk. Alles gaan anders lyk. En weet jy, ek dink as ons net alleen dit vir Suid-Afrika begin bid, laat die naam in Suid-Afrika deur Suid-Afrikaners geheilig word. Ons lewens gaan verander. Laat die naam geheilig word. En weet jy, ek wat so lief is vir die name van die Vader, dat ek even een boek geskryf het oor die betekenis van 24 van die Hebreeuwse name, wil vir jou sê, dat dit waarna Yeshua hier verwys, is nie een van die Hebreeuwse name nie. Nee, dis die naam Vader. Vader. Ek dink, een mens moet gaan gesels met iemand wat ongelukkig sonder 'n Vader groot geword het, om te verstaan wat die gemis is, as jy jou eie Vader nooit geken het nie. Dit gebeur ook dat daar mense is wat met 'n Vader groot word, maar wat hulle nie 'n goeie verhouding het nie. Jy kan daar ook gaan luister vir 'n gemis. Ek is so bevoorreg, dat ek en my pa, ek het hom Vader pa genoem, ons het so 'n verhouding gehad. En weet jy, ek is dankbaar daarvoor, want as jy 'n goeie verhouding met jou aardse pa gehad het, het jy nie 'n probleem
om werkelijk in een mooie verhouding met jou hemelse vader te komen. Ek het daarmee nooit een probleem gehad nie. So as jy dalk daarmee sukkel, gaan terug naar jou eie pa toe. Vergewe dalk. Maak reg van jou kant af. As jy nog leef, vooral, maak reg. Maar kom ons met weet, dat ons het nodig om die heiligheid van ons hemelse vader af te bid tot in hierdie lewe waarin ons sit. In die dag waarin ek ingaan. Wanneer ek wil vir jou sê, ek is oortuig daarvan. As dit werkelijk vir my begeerte is, gaan ons nie deur die geel ligte jaag, wat eindelijk besig is om rooi te word nie. En ons gaan nie daai ou klein skelm dingetjie doen, wat ons gedink het, ach, niemand gaan weer af van nie. Want ek gaan weet, as ek dit doen, ontheilig ek sy naam. Hoor jy, dit is waartoe ons moet beweeg. Die volgende aspek wat Yeshua ons leer om te bid, is laat u koninkryk kom. Nou weet jy, ek gaan vraag vir enig een wat al gaan sit het en een studie gemaakt het van wat die koninkryk van God behels. En jy sal sien, die het raak elke enkele aspek van die lewe. En ek het al vir myself besluit, as daar goeders is wat ek om my raak sien, hier in Pretoriasdorp se munisipaal, of miskien in die regering, wat ook al, as daar dinge is wat werkelijk verkeerd loop, gaan vra vir ons vader, wat is dit wat hier verkeerd loop? Wat is dit wat lijnrecht staan teenoor sy koninkryksbeginsels? En bid dan dat die beginsel geïncorporeer sal word, sodat dit wat verkeerd loop uit die weg geruim kan word. Kan jy sien hoe praktisch kan ons dit voor onszelf maak? Maar ek sê vir jou, laat u koninkryk kom, is een ontzaglike belangrike gebed om te bid. Dat ons kan weet, dat ons hele ganse leven op aarde, kan gereguleer en gereel word, volgens sy koninkryksbeginsels. Sal dit nie utopia wees nie. En die derde een wat daarmee saamgaan, laat u wil geskied. Hey man, ons vader het een wil met alle mense, met alle dinge. Sy wil sluit alles in. En sy wil sal op die einde geskied. Kom ons bid daarvoor, dat die situasie in ons land byvoorbeeld, nie langer soos een sokkerbal heen en weer geskop word, deur ouens wat van sy wil nik mooi niks weet nie. En nou het ek nie enig iemand spesifiek in gedachte nie, ek het die situasie in gedachte. Maar dat ons sal weet, dat sy wil, sal uiteindelik geskied. En kom ons bid dit dan ook in. En wie het dan, kom Jesus en hy leer vir ons, om drie dinge vir onszelf te bid. Kom ons kyk vannig daarna. Gee ons vandag ons dagelikse brood. Wie wat is dagelikse brood? Dis wat ek nou nodig het. Dis nie een skatkis vol geld nie. Dit is nie die duurste kar wat bestaan nie. Dit is wat ek nou vir die volgende ete nodig het. Hoekom net vir een ete? Want vir die volgende ete gaan ek om weer vertrou. Dit is asof hierdie beginsel ons wil leer om so in vertrouwe op hom te leef, dat het nie saak maak waar die derde, vierde ete hier vanaf na hierdie een gaan kom nie. Want ek weet hy sal dit ook versorg. Gee ons vandag ons dagelikse brood. En dan vraag hy, vergeef ons ons skulde, soos ons ons skuldenaars vergewe. O aarde. En as ek nie wil vergewe nie, onthou dit is die een ding, net een ding, wat Jesus na hy amen gesê het, na toe teruggekom het, en hy het gesê, as julle mekaar nie vergewe nie, sal my vader julle nie vergewe nie. Dit moet ons ook weet. Ons het nodig om ons skuldenaars te vergewe, sodat ons vader ons ook kan vergewe. En dan, die laaste deel. En verlos ons van die bose. Weet jy, die krag van Jesus Christus, die krag van sy verlossing, breek die krag van die bose. Met ander woorde, die oomblik wat ons begin glo daarin,
dat ons verlossing ontvang het om deel van die koningshuis van ons vader te worden, moet ons weet dat die kracht van zonde is oor ons gebreek. Dit is wat ons belofte is. Mag ons waarlik in hierdie gebed ingaan en weet dat dagelijkse brood, vergifnis en die bose, daai drie goed ek by, sê ons vader vir ons, is jy in my hand, in die holte van my hand. Maar die belangrijkste van alles, dat ons in een persoonlijke liefdesverhouding met hom sal staan. Dankie Vader, ons prijs u naam vir hierdie heerlijke uitleg van hierdie allergrootste gebed. Wees ons genadig Vader, dat ons werkelijk sal beleef hoe dit ons in die gebed ingroei en daardoor kan groei in u. Ons eer u Vader. Amen. Volgende week maak ons weer so. Kom kuier gerus weer saam. Mooi loop.